instrument te luister. Pietman Potgieter is die orkestleier. Die trekklapierspelers wat hom die meeste beïnvloed het, is Ernie Verlies, Art van Dam en Johnny Myers. Pietman Potgieter bespeel self die trekklapier. Bob Hill is die basvioolspeler. Die gitaarspeler is Joe Moretti. En Johnny Morris bespeel die tromme. Ook nie meer so lekker nie. Gee daai onderhempie. Hey. Ou lang asem. Wat gaan jy daarmee doen? Verbrand. Ons het duisende kilo saamgedraf. Ontspan man. Nuwe geslag Punch Los 2 was goed probleme op. Vuilheid en reuke. Wakker word. Hey. Jy lyk goed vir nog 'n paar duisend kilos. Ja, maar nie jy nie. Nuwe geslag Punch. Kry jou was goed so skoon jy kan dit sien en ruik. Reis Greyhound. Die eerste keuse vir tussenstedelike reise. Greyhound.